Op die golfbaan is 'n groot week op die manskalender, beroepsgolf. Dit is die Meesters, die eerste major van die jaar wat hierdie week begin, Donderdag, en dit maak Sondag klaar. Organiseerders het egter hulle hande vol op hierdie stadium met weer. Die Maandag se weer lyk nie baie goed vir eerste dag oefenrondes nie. Die organiseerders ook gesê dat toeskouers moet vereers nie op die eerste dag opdaag vir die oefenrondes nie. Dit is die Augusta golfbaan wat ook nog herstel van die groot effek van Hurricane Helene van verlede jaar, wat baie skade aangerig het en verskeie bome wat omgeval het op die golfbaan. Die res van die week lyk die weer beter vir golf. Dinsdag 'n mooi dag en dan is dit net Vrydag waar daar nog donderbuie voorspel word. Verdedigende kampioen in hierdie toernooi is Scottie Scheffler. Hy is ook die wêreld se nommer 1 speler. Hy is van Amerika. Die wêreld se nommer 2 speler Rory McIlroy, ook een van die groot vroeë gunstelinge. En dan van die LIV Golf Initiatief is dit Jon Rahm wat in 2023 gewen het en Bryson DeChambeau van die spelers om dop te hou. Dis die Meesters wat Donderdag begin, Augusta, Georgia in Amerika.